Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy weer vandag saam is. Ons beweeg al hoe nader aan Moedersdag, Sondag. Ek hoop om jou te sien. En ja, ons praat oor die beginsel van jy is 'n koringkorrel. Jy is 'n saad wat God wil gebruik in hierdie lewe en 'n verskil mee maak, maar jy het 'n keuse. Jy kan by jouself bly en dan gaan die voëls van die hemel en die varke jou opvreet en jy het nie 'n baie groot impak nie. Of jy kan gemaal word, jy kan brood word en jy kan mense voer met jou lewe. Hoor hierdie versie, 2 Korintiërs 9:10. God wat saad voorsien aan die saaier en dan brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat toeneem en die vrugte van julle goedhartigheid lieflik laat groei. Wow! In elke opsig sal julle ryk gemaak word om ook by elke geleentheid vrygewig te kan wees. Hierdie vers is eintlik so baie meer as wat ek wil sê nou vanoggend, maar ek wil net praat oor jy het drie keuses: of jy kan alleen bly en die varke kan jou opvreet, of jy kan saam jou lewe, kan ek sê, 'n bietjie gee en jy word 'n brood en jy voer jou gesin ten minste. En kom, baie mans, baie ma's gee hulle lewe 100% vir hulle gesinne en hulle word 'n brood en hulle voer ten minste hulle gesinne. Hulle is diensknegte vir hulle gesinne en dis beautiful. Maar daar's nog een hoër. Jy kan jouself laat plant, dan voer jy duisende. Dan maak jy honderde brode uit daai mielies uit. So jy het 'n keuse. Hy sê hierso as jy hierdie beginsel volg, dan sal jy net al hoe meer word. Jou lewe sal multiply. Jy sal oorvloed kry, nie net finansiëel nie, tyd, energie, woorde, wysheid, empatie vir mense. Jou lewe sal meer word. Mens, wil jy meer word? Wil jy meer beteken? Wil jy in die aand gaan slaap met vervulling en purpose en calling, roeping op jou lewe? Hier is die secret. Moenie net een aartjie, 'n mieliepit bly nie. Word 'n brood, maar word ook meer as 'n brood. Saai en word iets wat meer en meer word. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, U doel met ons lewe is om te multiply. U doel van Genesis 1 was, U het vir die mens gesê, gaan multiply. En nie net getalle, liggaam, babietjies maak nie, multiply in jou skills, multiply in jou vrygewigheid, multiply in jou kennis, multiply in jou finansies. Maar Here, dit was U wil en die droom van die begin af. Maar ons as mens, ons is so bang, ons hou vas, ons hou toe. Ons wil nie daai saad saai nie. 'n Boer wat 'n skuur vol saad het, as hy bang is hy verloor alles, dan gaan hy niks plant nie. En as hy niks plant nie, dan kan niks ontkiem nie, dan kan niks groei nie, dan kan hy niks vrug dra nie. Dan sit hy met 'n stoor vol saad en dan eet die rotte dit op. Here, help ons om nie vas te val in die vrese van hierdie wêreld nie, maar ons lewe te gee en te multiply. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.